Kom ons lees saam. Ons is in Johannes hoofstuk 15. Ons reis deur die Bybel bring ons nou vanaf vers 18 van Johannes 15. Skielik waar Jesus die heeltyd gepraat het, nê, hoofstuk 13, hoofstuk 14, hoofstuk 15 tot en met vers 17 van hoofstuk 15 praat hy nog steeds van die liefde. Nou verander alles. Nou is dit haat. Liefde teenoor haat. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou die woord wat ek vir julle gesê het. 'N diensknegt is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle julle woord ook bewaar. Maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen, ter wille van my naam, omdat hulle hom nie ken, wat my gestuur het nie. As ek nie gekom, en met hulle gespreek het nie, sou hulle geen sonde hê nie, maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. Wie my haat, haat ook my vader. As ek nie die werke onder hulle gedoen het, wat niemand anders gedoen het nie, sou hulle geen sonde hê nie. Maar nou het hulle dit gesien, en toch het hulle my, sowel as my vader, gehaat. Maar die woord wat in hulle wet geskrywe is, moet vervul word. Hulle het my sonder oorsaak gehaat. Maar as die trooster gekom het wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. En julle getuig ook, omdat julle van die begin af met my is. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban, ja, daar kom 'n uur, dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou, dat ek julle dit gesê het. Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. Dierbare Here, hoe helder en duidelik vind u woord weerklank in ons harte en ons ore vandag. Geef vir ons die insig en die hart om te begryp. Laat hierdie woord vir ons tot ondersteuning en onderskraging wees. Ons wat in 'n al hoe vreemder wêreld lewe. Terwyl ons voortsnel, voortspoed na die tyd van die einde, sal hierdie dinge wat u gesê het al hoe meer relevantie verkry. Bid ek vandag, Here, laat hierdie woord ons lei, oor ons waak en oor ons waghou, in Jesus lieflike naam. En al die kinders van die Here sê, Amen. So, wanneer die wêreld julle haat, dit mag miskien vir baie vreemd op jou oorval vandag, as ek dit vir jou sê. Die haat van die wêreld is eintlik 'n bietjie ontstellend, dat Jesus in hierdie paar tekste 7 keer die woordjie gebruik, haat. Ek wil uit vir hoofstukke, het hy oor liefde gepraat. Skielik gebruik hy die woordjie haat. En nogal 7 keer. En dat die wêreld hom haat, die Vader haat, en sy disippels haat. Dit is baie ontstellende woord in werklikheid.
dat die geleese gedeelte, wat ons nou net gedoen het, ons in ons spore stop, om na te dink, want vir my en jou, klink dit bykans onmoontlik, dat iemand Jesus kan haat. For the life of me, kan ek nie verstaan, dat iemand Jesus haat, wat hy nog geen mens ooit leed aangedoen nie. Ek kan nog verstaan as mense haat, want ons is allemaal onvolmaak. Ons het allemaal foute, en mense kan seker haat kry oor een of iets wat jy gesê of gedoen het, teenoor jou haat rand raak, maar teenoor Jesus, wat het hy gedoen? En hy sê, en my vader, wat my gestuur het om die wêreld te kom red, hulle haat hom ook. En hulle gaan julle haat, as my disciples. Maar, ons kan nie wegkom nie, dit is precies wat gebeur het in die dag van Jesus, en dit is wat ook vandag gebeur. En ek gaan dit vir jou wys. En wat eintlik meer ontstellend is, is dat die feit dat hy sê, die wêreld gaan julle haat, is die feit dat Jesus ook verwys, en baie keer, as jy gaan kyk na baie van sy geleese gedeeltes, wat ons in die skrif al baie keer gelees het, praat hy van godsdienstige leiers, gaan julle ook haat. Hy praat van die wêreld, en ook van godsdienstige leiers. Wat jy sien die ironie hier, of wat ek sê, wat ironies is, is dat die disippels van Jesus, het hierdie privilegie, hulle het hierdie voorreg, dat hulle word geïdentificeer, as mense wat saam met Jesus gewandel het. Hulle sy disippels, hulle sy volgelinge. Later sou hulle nie mos nou die naam kry, Christene, en hulle sou toch mos ook die vrug dra, van Christene, wat Christene dra, die vrug van die gees. En, toch word gesê, dis juist hulle, wat onder veel vervolging sou lei. Jy sou dink, slegte mense, lei onder vervolging. Maar as jy na Jesus luister, is het juist die goeie, is het die regverdige, is het sy disciples, is het sy kinders, wat vervolg gaan word. So, dat Jesus' woorde waar geword het, binnen ure, nadat hy dit gespreek het, is absoluut so. Want die volgende morgen, ek bedoel 9 uur die oggend, het Jesus al aan die kruis gaan. So al die sla, al die geeselinge, het van ligdag, vroegdag, behalwe die nacht, in Kajafas' paleis, toe hom gevang gehou met in die tuin, om daar gaan martel het, het hulle vroeg oggend, ek bedoel dagbreek, toe is Pilatus al daar, by gebate met al die oproer wat aangaan op die oomblik in Jerusalem, 9 uur, toe sy al deur die Via Dolorosa, ek bedoel, toe hang hy al aan die kruis, 9 uur in die morgen, en hy tot 3 uur die middag aan die kruis gehang, so letterlik binnen ure, van dat hy die woorde gesprek het, het Jerusalem blou moord geskreeu, ek bedoel, mense het in hulle duisende, het geskreeu, kruisig om, precies wat hy gesê het, die wêreld haat my en my vader, dit is letterlik, en dit is nie vreemd nie, want onthou, die gesprek wat nou mos hier plaasvind, in Johannes hoofstuk 15, is mos by die pasgamaaltyd, is mos waar hulle in 'n geslote vertrek is, waar hulle, as sy disciples same eet het, waar hulle die laaste pasga herdenk, en ons sê die laaste pasga, want toe het Jesus mos daar die Nuwe Testament ingestel, toe het hy mos daar gesê, maar hierdie bloed, is nou die bloed van die Nuwe Testament, en hierdie brood is nou my lichaam, en hy sê, en ek geef julle een Nuwe Testament, nie een ou verbond nie, ons hou hierdie pasga volgens die ou verbond, hy sê, maar ek vanaand, nou, hier, ek verander dit, dit word nou een Nuwe Testament, en dit is hoekom ons, dis nou elke maand nagmaal onderhou, deur al die eeuwe heen, en al die dekades in die afgelope 2 millennia, die kerk van Jesus dit doen, is omdat hy gesê het, en doen dit so dikwels jy saamkom, tot my gedagtenis, maar in die selfde asem, in die selfde tyd, toe vertel hy vir hulle van die haatdraandheid, wat hulle nou te wachte moet wees, daar buitenkant, wanneer hy hemel toe vertrek, dat hulle moet onthou, dat hulle het hom gehaat, hulle haat sy vader, en hulle gaan het binnenkort sien, die volgende paar uur, maar hulle sal ook gehaat word, nou, dit is nie vreemd, dat hy dit sê nie, en ons as christene moet volgend regop sit, en baie noukeurig daarop let, dat onthou, as jy deur die skrifte werk, deur die 4 evangelies, jy sal jou verbaas om te sien, vroeg in sy bediening, reeds in Markus, in Matteus hoofstuk 5,
6 en 7. Ek praat al van sy bergpredikasie rede. Toe Jesus pas begin het om te preek. Ek praat nou van hierdie incident in Johannes 3 en 'n half jaar van tevore, het Jesus al reeds vir hulle gesê dat vervolging gaan die disippels te beurt val, wanneer hulle julle vervolg. Hy sou net daarna, in Matteus hoofstuk 10, by die sending van die 12 apostels, wat hulle uitstuur, na die stede en die plekke voor te berei, voordat hy daar kom. Hy het altyd sy disippels vooruit gestuur, om die dorp te laat weet, Jesus is op pad, om te sê, Jesus kom, dat die skares daar kan wees, en gereed kan wees, vir wanneer hy daar arriveer. En dit het hy gedoen met elke dorp en stad, in die landjie Israel, wat maar so groot is soos die Kreer Wildtuin, wat hy 3,5 jaar deurkruis het van oord na oos na wes en noord na suid. Ook daar het hy vir hulle gesê, maar hulle gaan julle vervolg. As hulle julle vervolg, vlug na die volgende stad toe. As hulle julle wegjaag, gaan na die volgende een toe. Later, in Matteus 23, die derde keer, so hy vir hulle sê, maar die godsdienstige leiers gaan julle vervolg. Nou sit hy nie in die wêreld nie. Nou skielik, ek bedoel die hele Matteus 23 val op godsdienstige leiers, sogenaamde godsdienstgroepe wat Christene gaan vervolg in die wêreld. En dan natuurlijk in sy profetiese rede in Matteus 24 en ook in Markus hoofstuk 13 kan ons dit baie baie treffend sien. Ek word in Markus hoofstuk 13 teken Jesus het so glashelder duidelik dat niemand kan dit ignoreer nie. As jy gaan kyk daarvan vers 9 tot vers 13, hy sê dit en ek lees nou sy eie woorde, nie my woorde nie, sê Jesus, maar julle sal moet op julle hoede wees, julle sal oorgelewer word, hulle gaan julle uit sinagoges ban, hulle gaan julle voor goewerneurs en konings bring, tot 'n getuienis, wanneer julle weglei, om julle oor te lewer, moenie julle kwel wat julle gaan sê nie, wat in daai uur sal gegee word, die Heilige Gees sal vir julle woorde gee, die een broer sal die ander tot die dood oorlewer, die vader sal sy kind, die kind teen sy ouers opstaan, Julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. Jy sê, jy kan nou enige naam noem, jy kan sê Allah, jy kan sê Mohammed, en jy kan sê Buddha, nobody hates you, maar sê net Jesus, dan reis mense se nek hare. Het jy daai naam gesê? Why? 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 Die een wat liefde was, die een wat waarheid was, toe op die aarde gewandel het, die een wat is, die seun van God, hy sê, julle sal deur almal gehaat word, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word, so dit is nie vreemd, ek bedoel, dwars hierdie evangelies word dit gesê, en nou, in Jesus se laaste ure, met sy disciples, hy sê, ek het dit mos, vir julle voorheen gesê, ek sê dit weer vir julle, ek gaan weg, hulle haat my, hulle gaan my kruisig, maar julle moet weet, julle, gaan ook vervolg word, oor my naam, oor my sê, oor julle verbintenis aan my. So, die feit dat hy dit doen, beteken dat hierdie is 'n absolute realiteit, so vers 18 en 19, is baie duidelik, as die wêreld julle haat, nie as nie, maar wanneer dit gebeur, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat. My voor julle gehaat. Hy sê, en as julle van die wêreld was, so die wêreld sy eiendom lief hee. Maar julle is nie meer eintlik van die wêreld nie. Julle is nou hemelkinders. Ek het julle uitverkies vir die hemel. En die wêreld word 'n al hoe vreemder plek vir jou as Christen. Maar omdat julle nie meer van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Jy sien, Jesus verduidelik precies, hy is on the money. Hy is precies op die ding. En hy sê, dit is waarom julle gehaat gaan word. Want as julle my kinders is, behoort julle nou aan die hemel. Julle het 'n ander vaderland. Julle het 'n hemelland. So, die, nou, miskien is dit miskien goed om vir oomblik te stop en te sê, maar okay, as hy sê die wêreld, wat bedoel Jesus met die woordjie, die wêreld sal julle haat? Nou, daar's drie maniere, of die woordjie wêreld, wat op drie verskillende wyses in die Bybel gebruik, en ek gaan nou nie tyd mos, ek is te gefokus met wat ek vir jou wil bring, so ek gaan jou net vertel die een wat in die konteks is, as ek nou tyd gehad kon ek die ander ook gedoen het, die woordjie wêreld hier het te doen met die sondige wêreldsisteem, waarvan Satan die owerste van hierdie wêreld is. In ander woorde, die wêreld in sy geheel, hierdie goddelose, verlore gaande, sondige mensdom, die sondige wêreldsisteme, wat alles in plek is. In ander woorde, ons praat van die samelewing apart
van die lewende God. Dit wil sê, in ander woorde, ons praat van die wêreld in opposisie teen die een ware God van die hemel en sy seun. So wanneer hy die woordjie in die konteks gebruik wêreld, het dit te doen met die hele wêreld wat God nie erken in die hemel as die ware God en sy seun Jesus Christus. Hy verwys na die wêreld in daai konteks. En wanneer ons daarna kyk, dan besef ons, maar daai wêreldsisteem haat gelowiges, want ek en jy is nie meer deel van die wêreldsisteem nie. Ons hoort nie eintlik hiermee nie. Want wat se erg het hulle aan ons? En soos ek met jou praat, gaan dit vir jou al gaande duideliker word hoekom dit so is. Want jy sien, die wêreld opponeer altyd diegene wat nie konformeer, wat nie inval by die wêreld se eie standaard of systeem nie. Jy sien, jy kan dit sien met die LGB en die gay en die homoseksuels en die abortie en al die goedes vandag in die wêreld. As jy nie inval daarby nie, dan is jy is die verkeerde ene en jy laat nie toe dat mense hulle eie wil kan uitoefen nie en jy vat hulle regte weg. We've got our rights. Ons sê, dis nie regte nie, dis sonde waarmee jy besig is. Niks met regte te doen nie. Daar's 'n groot verskil tussen regte en sonde. Die Bybel noem dit sin, sonde, wat verstaan julle nie? En hoe meer jy dit vir die wêreld sê, hoe groter is die wêreld se haat. Want nou oortuig jy die wêreld van sonde. Ha, hulle wil dit nie hoor nie. So daarom die wêreld vanuit 'n Christelike standpunt of perspektief. As ek en jy vanuit 'n Bybelse oogpunt na die wêreld sou kyk, dan praat ons van, dit sluit alles in die mense van die wêreld, die organisasies van hierdie wêreld, die planne, die aktiwiteite, die filosofieë, die waardes, alles wat hierdie hele wêreldsisteem voorstaan. Dis waarvan ons praat. In opposisie teen die kind van God, wat die God van die Bybel ken en liefhet en dien, en sy seun Jesus Christus. So, ons as Christene moet ten eerste bedag daarop wees, en dit is dat ek en jy kan nie speletjies met die wêreld speel nie, en maak of ons die wêreld liefhet nie. Want dit hoort nie so nie. Ek bedoel, 1 Johannes 2 vers 15, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. Maak jou los van die wêreld. As iemand die wêreld lief het, is die liefde van die Vader nie in hom nie. As jy sê dat ek Vader lief het, kan jy nie die wêreld lief hê nie. Die wêreld is nie ons plek nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë, die grootheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En nou sê Johannes, wat daai aand daar was toe Jesus gepraat het, dat die wêreld haat hom, sy Vader en die kinders van die Here. En Johannes sê, en die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. So, hier is waar ons is. Ek kan nie die wêreldsisteem lief hê nie. Ek kan nie met 'n sondige wêreld saamgaan nie. En die probleem wat ons het, die oomblik as hulle na ons kyk wat 'n skoon, rein, geheiligde lewe lei, dan oortuig ons hulle van sonde. En dan konformeer ons nie by hulle standaard, dan gaan daar 'n reaksie kom, want die een ding is verseker, ek kan nie die wêreld lief hê nie, en die ander ding wat ek nie kan doen nie, ek kan ook nie na die wêreldstandaard konformeer nie. Ek moenie my lewe daarvolgens inrig nie. Dis moeilikheid soek as jy dit wil doen, want Paulus is van mening in Romeine 12 vers 1 en 2, hy sê, broeders, by die ontferminge van God en sy genade, hy sê, stel julle liggaam as 'n lewende heilige aan God welgevallige offer. Hy sê, die eerste ding, verskoon my, ruik ek iemand se parfum dalk? Hy sê, jou liggaam as 'n welgevallige offer aan God, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Moenie, ja, Siri hoor my, moenie jou lewe inrig volgens die wêreld nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed,
sodat julle kan beproef wat die goeie, welgevallige, volmaakte wil van God is. In ander woorde, my lichaam gee ek nie vir die wêreld nie, en wat betref my innerlijke wese, my innerlijke, my nie stoffelike, my gees, my hart, my verstand, hy sê, word nie aan die wêreld gelykvormig nie. Moet nie daarby inval nie. So daai twee dinge is 'n nou-nou vir kinders van die Here. Ons gaan nie by die wêreld konformeer nie, en ons stap nie saam met die wêreld nie. Nie die rigting wat hulle wil loop nie. Nou logies, weet ek en jy mos uit Matteus hoofstuk 5, 6 en 7, vooral in waar Jesus praat in die laaste hoofstuk 7, en hy sê, dat daar is een nou pad, en daar is een breed pad. Daar is een smal weg, breed weg, daar is een nou poort, en daar is een breed poort. En ek en jy mos nie op daai een nie. Ons wil ook mos nie daar wees nie, want ons weet mos waar lei daai weg heen. Die pad wat die wêreld op is, ons weet mos waar eindig hy, hy eindig in die brandende vuur. En ons het deur die nou poort ingegaan, en bevind ons op die smal weg. So ons loop 'n ander pad in die wêreld, ons loop nie dieselfde pad nie. En juist dit, en hier is nou waar die vraag kom, hoekom is die wêreld, die sondige wêreldsisteem dan, nou, insluitende wil ek sê, godsdienstige leiers, ons gaan net iets daaroor sê, so haatdraand, ek bedoel, dis die woorde wat Jesus gebruik, haat, nie verdraagsaam nie, jy weet, dis een ding is, as die wêreld jou nog verdra, maar hy sê, gaan jou haat, hoekom is die wêreld dan so haatdraand, teenoor Christene? Dan bedoel ons, teenoor die wat in Jesus glo, en 'n geheiligde lewe voor die Here lei. Wie Jesus volg, wie sy disippels is. Hoekom het hulle dit so teen ons? En Jesus bied 'n paar antwoorde. En dis eintlik waaroor ek met jou wil praat. So alles ek nou tot nou gesê is my inleiding. Hoe klink dit? Ek sal dit kort hou. Nommer 1. Ons word deur die wêreld geïdentifiseer as disippels van Jesus. Ander woorde, ons word geïdentifiseer as mense wat met Christus is. En die feit, ek bedoel, hy sê ons in vers 20, as hulle my vervolg het, sal hulle julle vervolg. As hulle my woord bewaar, sal hulle julle woord bewaar. Ander woorde, hulle identifiseer ons, o, is julle ook van daai, wat hulle Christene noem. En ons antwoord is ja, ons is van hulle. Indien hulle Jesus haat, sê Jesus, sal hulle diegene haat wat met my identifiseer. Dis een van die redes, hoekom die wêreld vir ons nie tyd het nie. Want hulle haat Christus. En ek gaan nie vir jou wys ook hoekom. En omdat hulle hom haat, sal hulle allemaal haat wat aan Christus verkleef is. Jy sien, ons kan die vraag omdraai, en ons kan vra, maar is dit nie waar? As hulle die volmaakte, volkome, sondelose Christus gehaat het, hoekom sal hulle jou nie ook haat nie, wat so onvolmaak is, ek en jy? As hulle hom haat, hoekom sal hulle ons nie haat nie? Ons is mos soos hy. Ons behoort aan hom. So, een ding is verseker, ons sal deur die wêreld verwerp word. In 'n minder en 'n meerdere mate, afhangend van wat 'n land jy bly, en hoe ernstig jou getuienis is, en wat se pad jy loop, het baie keer 'n impak. Maar hier is die ding. Jesus sê vir hulle daai selfde aand, wat hy vir hulle hierdie in Johannes 15 vertel, die wêreld gaan julle haat. En hy selfde aand, sê Jesus in Matteus hoofstuk 26 vers 31, hy sê, julle moet onthou, in hierdie nacht gaan allemaal aan my aanstoot neem. Hulle gaan die herder slaan, en wanneer hulle die herder slaan, vir my, omdat hulle my haat, wanneer hy godsdienstige leiers kom, hulle kom slaan, hulle rand my aan, want dit het net 'n paar uur later gebeur. Hy sê, wanneer hulle my slaan, die herder slaan, sal sy skape verstrooi word. Hulle gaan vlug, hulle moet hardloop. So, jy kan klaar sien, hulle gaan dieselfde met die skape doen. As hulle het aan my gedoen het, gaan hulle het aan julle doen. So, die een ding wat ek en jy uit kan moed skep, is die feit dat hulle het alles gedoen wat hulle wou,
teenoor die seun van God. Hulle het hom aangerand, hulle het op hom gespoeg, hulle het hom geslaan, hulle het hom bespot, hulle het hom naakheid gekleed, hulle het hom verrinne weer, hulle het hom gekruisig, hulle het hom doodgemaak. Hulle het alles gedoen wat hulle aan hom wou doen. Die wêreld gaan ook aan ons doen wat hulle wil doen. En so nie net omrede Christene met Christus identifiseer, word hulle vervolg nie, maar Jesus sê sy tweede rede, julle is nie meer van die wêreld nie. Ek het julle uitgehaal. Vers 19. Kyk wat sê Johannes 15 vers 19. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Nou, dis 'n voldonge Bybelse feit, dat Filippense hoofstuk 3, in soveel woorde vir ons sê in vers 20 en 21, want julle burgerskap is in die hemele, van waar ons is verlosser wag die Here Jesus, wat ons vernederliggaam van gedaante gaan verander. So ek en jy weet, ons het nou hemelse burgerskap. Vriende, ek stel het aan jou, dat jy is nie meer een wêreldburger per se nie, maar jou eerste burgerskap lê nou in die hemel. Jou wêreldburgerskap is tydelik, dit gaan binnenkort opgehef word. Of deur jou dood, of met die wegraping, word jou wêreldburgerskap opgehef. Maar jou burgerskap in die hemel staan vas. En hier sê Paulus, julle burgerskap, julle land van herkomst in Christus is in die hemel. So die feit dat ek en jy hier op die aarde is, maak ons, soos wat spesifiek staan in Hebreërs hoofstuk 11, vers 13, maak ons vreemdelinge en bywoners op die aarde. En die mense wat sê, hulle is vreemdelinge en bywoners op die aarde, omdat ons in Christus is en ons burgerskap in die hemel is, hulle soek 'n ander vaderland, want vers 14 sê, hulle verklaar nou, hulle soek 'n ander vaderland. En nou sê vers 15, en as hulle dink aan daai vaderland, wat hulle weggetrek het, vers 16, nou verlang hulle na beter een, dis 'n hemelse. So, ek en jy het 'n hemelse vaderland, ons het 'n hemelse burgerskap, dit maak ons vreemdelinge, bywoners en pelgrimsreisigers op hierdie aarde. Almal pelgrims. En in jou pelgrimsreis, gaan jy baie oppositie vind van die wêreldse kant. Afhangend waar jy is en wat jou situasie is. So omdat ons nie aan die wêreld, want jy sien, die wêreld funksioneer op sy eie systeem. En dit is dat hy funksioneer op die basis van ooreenstemming. Almal in die wêreld moet saamstem met die pad van die wêreld. En die oomblik as jy uit sink is, die oomblik as jy uit step is, when you out of step, en jy stap nie saam met hulle tree vir tree, en jy hou terug en jy sê, maar ek gaan nie dit doen nie, ek gaan nie daai pad nie, en ek doen nie dat nie. Die oomblik as jy dit doen, dan sit maar, jy konformeer nie mee na wat ons sê hoe jy moet leef nie. Hoekom leef jy nou so? Wat is jou probleem? Wat gaan met jou aan? So wat die Here vir ons hier leer is, ons is die sout van die aarde, en ons is die lig van die wêreld. Ok, so ons moet skyn. En nou, hier is die ander ding. Nou kan ek en jy mos sê dit as 'n verskoning aanbied nie. In ander woorde, vervolging is nie 'n verskoning nie. So ek en jy kan ons nie sê, maar nou gaan ek stil bly, dat niemand weet, ek is 'n Christus, soos hou enig in my gemeente van my sê, pastoor, jy sal nie glo nie. 6 maande werk ek saam met daai ou by die lesenaar, toe vind ek uit, hy is ook 'n Christen. Wow! En ek is like, please, can we get a life here? Hy was volgens stel my eerste dag uit te vind, of 2 of 3 dae dat jy is 'n Christen. Hoekom moet hy na 6 maande uitvind? So is hy net so geheime Christen soos jy. So vir ons as gelowiges, daar is nie 'n omdraai nie, daar is nie 'n wegdraai nie, ons het nie bitterheid, ons sla nie terug nie, ons soek nie wraak met die wêreld nie, ons is sy getuies, dis wie ons is. Ons is nie haatdraand teenoor die wêreld nie. Ons tree nie veragtelik teenoor die wêreld op nie.
Ons het nie bitterheid teenoor die wêreld en sy sonde nie. Ons is wat hier staan in vers 27. Julle getuig ook, omdat julle van die begin af by my is. Julle is my getuies. Leef net jou getuienis uit. Just live your life as a Christian. En dan natuurlik, die feit dat Jesus ook sê, dat die wêreld is geestelik blind. Dit is een van die redes hoekom die wêreld so optree teenoor ons. Hy is geestelik blind en onkundig. Want kyk, vers 21 sê, maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen, ter wille van my naam, ter wille van die naam Jesus, omdat hulle hom nie ken wat my gestuur het. Ander woorde, Jesus sê, jy kan verseker weet, jy gaan nie so gewild wees nie. Jy gaan nie by allemaal in tel wees nie. Allemaal gaan nie op jou skouer klop en vir jou sê, baie mooi, baie geluk. Ter wille van my naam, en ter wille van hom wat my gestuur het, en ter wille van my, gaan die wêreld vir jou koue skouer gee. En nou, dit is ook so dat die godsdienstige wêreld vandag, hulle beroem hulle daarop, hulle ken God. Ek wil, jy kan maar na enige godsdienst toe gaan, hulle sal vir jou sê, ons het die waarheid, of het nou konfessionisme is, of boeddhisme is, of het nou islam is, of het nou judaïsme is, noem het enige ander godsdienst op aarde, noem het die new ages, noem hulle wat jy wil, gee dit enige naam. Hulle sal vir jou sê, nee, ons ken God en ons het die waarheid. Really? Daar is net een waarheid, Jesus sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe. Kan nie twee waarhede wees, nie? So, maar die een ding is verseker, die godsdienstige wêreld, wat die kinders van hier, wat baie interessant, as jy kyk na Boko Haram, as jy kyk wat oomblik in Afrika gaan, in baie van die lande, in die vervolging met Christen, ek bedoel, ek het pastoor opgeleid wat hier Boko Haram vervolg is, baie van hulle is nou doodgemaak en al die goeds gebeur, hulle doen het alles in die naam van een godsdienstige oorlog, een godsdienstige extremiste, ander woorde, hulle veg vir hulle God, en hulle glo dat hulle sal in guns by hulle God kom, is verskriklik. Want ek bedoel, die Bybel sê, Jesus is sy eiendom gekom, en sy eie mense het om jy aangeneem. Hier staan toch in hoofstuk 16 vers 3, vers 2, allemaal wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy diens aan God bewys. So mense wat Christene doodmaak, sal sê, jy, God in die hemel klap hande, hy is baie happy. Hoe siek kan jy wees? Hoe van die pad af kan jou gedagtes wees? Wat so onkunde, hoe leef jy? Jy het jy sien, hulle buig nie hulle knie voor Jesus nie, hulle herken nie Jesus as die Here nie, en dan gaan ek vir jou sê, daar is twee redes vir dit. Baie eenvoudig, staan in jou Bybel, in 2 Korintiërs hoofstuk 4 vers 3 en 4, Satan het hulle sinne verblind, dat die lig van die evangelie van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie skyn nie. 1, Satan se verblinding van die denke van die wêreld. They are blind, nommer 1. Die ander ding is, sonde verblind hulle, want die Efesiërs 4 vers 18 en 19 sê, sonde het hulle harte verblind, so hulle gedagtes is deur Satan verblind, die sonde van die wêreld het die hart verblind, hulle leef in blindheid en onkunde, maar nie soos wat hulle beweer nie, want Jesus sê, dit is nie heeltemal so nie, hy sê vers 22, as ek nie gekom het, en met hulle die waarheid gepraat het, so hulle geen verskoning hê nie, maar nou het hulle nie meer 'n verskoning nie, want die lig het gekom, die waarheid het gekom, hy het alles gedoen, hulle kon dit sien, hy sê, julle kan nie meer sê, julle is net onkundig nie, hy sê, ek het julle gewys, ek het aan julle getoon, weet, dit is maar amper soos Saul van Tarsus, ek bedoel, hy was vastgevang in Judaïsme, aan die voete van Gamaliel geleer, hy was 'n fariseer uit die stam van Benjamin, toegewyde Jood, en hy het die kerk van Jesus vervolg, in die naam van God, tot hy Jesus ontmoet het, op die pad van Damascus, en toe die skille van sy oë afval, by hom was het oombliklik, en hy vraag vir Jesus, wat wil jy, Here, moet ek nou vir jy doen? So, dat God sy oë oopgemaak het, maar ek bedoel, Paulus, alles wat Paulus gedoen het, het hy met hierdie een ding gedoen, en dit is, ek doen dit in die naam van die Here. Is die laaste ding, wat aangrypend is, en dit is dat, die wêreld is nie eerlik oor sy eie sonde nie, want die wêreld is menswillig, Petrus 2 Petrus 3 vers 5, moedswillig vergeet die wêreld, dat die wêreld het al vergaan. Die wêreld wil dit nie weet nie. Hy sê, dit is baie moedswillig. Die spotters sal kom en sê, ja, maar is nog altyd so, as wat het altyd was. En Jesus self is van mening, in vers 22, hy sê, so geen verskoning gehad het nie, wie my haat, haat ook my vader. Hy sê, maar nou dat hulle het gesien het, nou het hulle nie meer een verskoning van een sonde nie. Het nie rarig verskoning nie, want ek het ons vir hulle die waarheid gegee. Of hulle het nou wil herken of nie, hulle het die waarheid ontvang.
So in der waarheid, sondag die wêreld nie heeltemal in onkunde nie. Hulle wil nie erkenning gee aan die waarskuwingsligte nie. En wat dit nog erger en tragischer maak, is dat die godsdienstige mense, wat Christene vervolg en doodmaak in die naam van God. Omdat ons as Christen nie meer van hierdie wêreld is nie. En omdat hy ons uit hierdie wêreld uitverkies het, ek en jy dieselfde boodskap wat Jesus het, het die wêreld nie vir jou en my tyd en plek nie. So Christene wat Jesus volg moet verwag om gehaat te word. Ek wil jou waarsku, dat wanneer jy moeilik kry by familie, of vriende, of collega's, of soos die tyd aanstap, en ons al hoe dieper in die eindtyd inbeweeg, is die kans al hoe groter, dat het ook jou pad langs sal kom. Want jy sien, het jy geweet, as jy enigiets van die Griekse tekst sou weet, sou jy geweet het, toe ek al vir jou begin lees het vanoggend, by vers 18, ek het vir jou gelees, my eerste woord in jou was, as die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het, nee, dis waar ek begin het jy geweet, dat in die Koine Grieks, in die oorspronkelike, gewone, alledaagse Grieks, in ons Bybel, staan daar, you will be hated, nie as, miskien, dalk nie, wat Jesus sê is, dit, die kans is daar, dit gaan met jou gebeur, mense gaan dinge sê, en dan wonder jou, kom tree hulle so op, ek dink, een illustratie, sal ek die ding baie mooi saamvat, die sendingwerk wat ons mee bezig is, wat ons in baie lande bedryf, het my baie dinge laat sien, een van my sendeling vriende het een dag, in a village, by a hut, waar hy bedien het, gesien hoe kom a chief, maar hierdie was a vrouwe chief, dit gebeur nie baie nie, maar waar a vrouwe chief ingestap kom, op pad na die, in die area waar die sendeling bly, waar sy hut is, in die village in, en hy sien daar kom die chief aangestap, en soos die chief inkom, loop die persoon by die boom verby wat langs sy hut staan, en in die boom het die sendeling sy spiel wat daar hang, en die chief is mos so opgemaak met al die verf, wreed, lyk so wreed en wild, en toe sy so by die boom verby loop, vang haar oogiespiel en sy kyk, en sy skreeuw en sy spring weg, en dan wil sy by die sendeling weet, wie's daai persoon in die boom, wat vir my kyk, daar is iemand in die boom wat vir my kyk, en ek het daai persoon sê, sy sê, iemand in die boom kyk vir my, wie's daai persoon wat vir my kyk, wil die chief nou weet, by die sendeling, en die sendeling is like, nee, dit is nie in die boom nie, dit is die spiel wat teen die kant van die boom hang, en jy sien jou eie gesig, die persoon sê, ek wil daai spiel hê. En hy is like, nee, jy kan dit nie kry nie, dit is my spiel, en sy hou by hom aan, sy sê, hoeveel wil jy hê? Hy sê, nee, ek kan dit nie verkoop nie, dit is my spiel, en die vrou is like, nee, ek kan nie loop met daai spiel is nou myne, ek wil dit hê. En uiteindelik toe willig hy in, en hy sê, oké, nee, maar jy kan nou maar die spiel vat, dit is nou joune. En toe sê die spiel vat sy het in op hy klip, en sy gooi dit stikkend, in duisend stikkies, daar, tsk, alles is nie, en sy roep klip hard uit, sy sê, jy sal nooit weer van my sulke lelike gesigte trek nie. Dis wat die wêreld met Jesus gedoen het. Jy sal ons nooit weer van ons sonde oortuig nie. Ons maak jou dood. We'll kill you. Ons breek vir jou. Want hy sê, ek het die wêreld kom oortuig van hulle sonde. And the world doesn't like that. En ek wil sê, jy en ek oortuig die wêreld van hulle sonde. En die verkeerde pad wat hulle is. Jou Christenskap, jou lewe in Christus, al sê mense nie 'n woord nie, is 'n getuie. When you walk as a man and woman of God, they know it. They know it. En so geen wonder, dat het soms onvermydelik is, dat daar 'n reaksie van die kant van die wêreld gaan wees nie. Want jy sien, Jesus, hulle het hom gekruisig, omdat hy die wêreld oortuig het van hulle sonde. Hoe tragies dat
tot vandag toe niks verander het. Die wêreldsisteem doen nog precies dieselfde. Dit weier om in die spieël te kyk en te erken hulle sonde. Hulle sal na jou kyk en sê ons moet vir jou uit die pad uit kry. Hulle sal die spieël breek. Maar hulle they don't want to face their own music. Ek wil afsluit met hierdie woorde. Het jy geweet dat wat hulle met Jesus gedoen het, gaan ook met my en jou doen. Kom ons by ons hoofd en bid ons sal. Here, ons is nie verbaas. Ons mag nie verbaas wees dat hierdie dinge met ons in die wêreld kan gebeur en sal gebeur. Here Jesus, 7 maal waarsku u die disippels. 7 maal gebruik u die woordjie haat. En u sê, in die wêreld sal hierdie dinge op julle wag. Maar dink daaraan, hulle het met my gedoen. En wat hulle met my gedoen het, sal hulle ook met jou doen. Moenie verbaas wees. Maar julle, as die trooster gekom het, wat ek vir julle van my vader stuur, die gees van die waarheid, wat van die vader uitgaan, sal hy van my getuig. En julle, julle getuig ook. Dankie Here, dierbare Here, ek bid dat ons getuienis, een skoon, rein, onbevlekte, heilige getuienis mag wees. Ek wil vandag bid Here, dat ons getuienis nie bevlek sal wees. Gee dat ons een lewe van heiligmaking sal leef, sodat ons waarlik waar die sout van die aarde, en die lig van hierdie wêreld kan wees. Gee Here dat ek nie so vermeng is met die wêreld. That I blend it so much with the world, that I don't know who I am anymore. Gee dierbare Here, dat my lig so sal skyn, dat het my Vader wat in die hemel is, en sy Seun Jesus Christus, sal verheerlik. Help ons, Here, om nie terug te deins nie, maar ons standpunt in te neem en te staan volgens u woord, om nie te konformeer volgens wêreldstandaarde, om nie 'n liefde vir die wêreld te kweek nie, maar om die woord van die Here rein en suiwer te bewaar in ons harte en 'n getuie vir Jesus, ons Here, en meester te wees. En as die wêreld ons haat, dat ons baie keer as ons voel, maar daar is selfs eie familie of mens wat teen ons optrek, dat ons sal besef, Jesus het ons gewaarsku, die wêreld sal so optree teenoor julle. Wees bedag daarop. Wat hulle aan my gedoen het, sal hulle ook aan julle doen. Here, gee ons die genade, om nie terug te deins nie, maar om te staan vir die waarheid, in Jesus lieflike naam. Amen. Die dierbare Here jou seën, terwyl jy die woord in jou hart bewaar, mag God sy genade en sy liefde oor jou bewys. Vriende, as jy deur 'n moeilike tyd gaan, omdat jy kind van die Here is, byt vas. Jou loon is groot by die Here.